Toe Jesus opvaar hemel toe, het sy disippels hulle self gaan toesluit in 'n donker bokamertjie. Want die leiers van die stad het nou net vir Jesus doodgemaak. Hulle soek sy volgelinge, hulle wil hulle ook doodmaak. Die disippels is doodbang. Die volgende oomblik is daar 'n wind aan die binnekant van die vertrek. En daar kom vlamme soos vuur op hulle koppe en die Heilige Gees vul die disippels. En hulle kry soveel selfvertroue en vrymoedigheid. Hulle gaan uit en begin preek en vertel vir almal van Jesus. Hulle is niks meer bang nie. Dit is wat gebeur as die Heilige Gees binne ons kom. Dit is amper soos om 'n klip in water te gooi en daai rimpels gaan oor die hele dam. As die Heilige Gees in ons harte bly, dan op die ou end sien ons die vrug van die Gees in ons lewens. Oom Rudolf Botha vertel so mooi. Hy sê as jy in die Ou Testament vir God gesoek het, weet jy waar is sy adres? Jy gaan eers Israel toe, dan gaan jy Jerusalem toe, dan gaan jy tempel toe en dan gaan jy na die Allerheiligste toe. Dit is waar God woon. Maar na Jesus se opstanding het alles verander. Nou gaan jy na Jesus toe en dan gaan jy na jou toe, want die Heilige Gees leef in jou en ons kan sy vrug dra. Kom ek bid vir ons. Here Jesus, vul ons met u Heilige Gees. Ons wil graag u vrug dra. Amen.